Jy is ingeskakel op die groot ontbyt en vandag samel ons geld in vir mens en dier. Ons het 'n bietjie gesels oor renosters, maar nou in die ateljee twee bokkies. Dit klink amper soos neer, al het om te praat van 'n meisie se bokkie. Hallo bokkies. So ons het vir Franja. Hi, welkom weer Franja, dat jy by ons kom kuier het. Dankie, is lekker om weer julle te wees. So vroeg in die oggend. Ja, nee, kyk, dis nou nie my beste vriend om vroeg op te staan nie, maar ek is hier. Het jy daai gene by jou ma gekry? Ek is doodseker. Jou ma sê ook, ja, oggend ding. Slaap jy laat gewoonlik? Ja, ons doen nogal. Dis lekker. Ons glad die routine nie, man. Maar dis goed. En dan dis vir Heidi die eerste keer. Hallo, hoe gaan dit? Ons speel jou op groot baie goed. Ja, ek is actually nummer 1 hierdie week op die groot 20. Kan jy glo? Cool. Met wat die ene? Met wat hart dat lag, my titelsnit van die album, ja. Yes, en dan die ander een wat ons is jonk en mooi wat ons op baie speel. Maar ons gaan nou 'n bietjie uitvind van julle, maar eers net die betrokkenheid, ons verstaan jou betrokkenheid met die Wow. En ek weet julle is lief vir diere, nee, Franja. Ja. Maar hoe belangrik is dit vir jou? Want ek wil jy het ook, weet, soos ek sê, jy het al baie mooi beplan met jou loopbaan. En julle is besig. Jy weet, en julle het allemaal die gevoel van om terug te gee. Is dit rettig iets wat jy net by omhalig gesien het? En verstaan jy, waar kom het vandaan? Want is rettig, dit is duidelik dat julle wil teruggeen. Ja. Nee, ek denk, obviously, my ma het een goeie voorbeeld gesel, maar het is my hart ook. Ek wil definitief teruggeen aan die gemeenskap, want ons is baie bevoorreg om te wees waar ons is in die lewe en in ons loopbaan en alles ons baie geseën. So ek dink dit is net goed om terug te gee aan ander mense en aan diere. Ons is baie lief vir diere. Ons het omtrent 'n hele dieretuin by ons huis. So. So ons is baie lief vir diere ook. So mense wil terug gee altyd. Dit laat my beter voel en lekker voel. En Heidi, jou betrokkenheid, is jy ook... Ek is eindelijk heel niet hier, so dit is my baie lekker, Pierre het maar net, my agent het maar net gebel om te hoor, of kan ek deel wees hiervan, want ek wil ook graag my medemens en dier ook so graag help. So ja, toen hoor jy my en nou is ek hier, en ek kom help vandag geld insamel vir mense en dieren. En dieren, en aan die mense wat jy nou nie ken, is bietjie achtergrond, waar kom jy vandaan? Dat is baie om te sê oor my nie. Nee, ek joke, maar ek kom van Bloemfontein af oorspronkelijk, en ek het Pretoria toe getrek om te kom sing, so ja, nou sing ek voltyds en ek baie geseend om uiteindelik my droom te kan volg. My album het ook uitgekom in april maand, so ek is nog baie nuut in die bedryf en dis lekker, ek geniet dit baie. Lekker harde werk. Vertel gou so 'n bietjie vir ons, ons weet die mense is vrygewig, maar as hulle nou bel, wat gesels hulle? Is hulle baie saaklik of praat hulle so 'n bietjie en vind uit hoe dit met julle gaan? Ag, ek weet die party van hulle is, denk ek, skaam en hulle weet nie regtig, en dan sê hulle net vandag, of vir party van hulle sal sê, dis so lekker om met jou te praat, en hulle is 'n groot ondersteuner, maar het is altyd lekker om met die mense te praat, en as hulle ook wil help, ja. So lekker keier sessie op die telefoon, ek dink ek moet ook 'n bietjie daar gaan antwoord daaronder. Ek dink jy moet definitief 'n paar oproepe vat. Dis lekker, man. Ja, ek dink so. Ek like dit, dis baie lekker. As jylle nou self nie, besluit, jylle wen nou die groot lotto, of jylle, het is Celine Dion hit, en jy kan jou eie liefdadigheidsding begin, voltyds, nee, wat sal jy begin? Kom, ons begin met Franja, wat sal jy doen? As jy nou denk kinderreis, of sê nou maar ook dog rescue, wat ook al, wat denk jy, wat is die eerste wat jou kop opkom? Eerste ding wat nou in my kop opgekom het, was iets vir kinders, ek is baie lief vir kinders, so ek denk, is al definitief iets vir kinders, en diere ook, ek is baie lief vir diere, so... Een kombinatie? Ja, een kombinatie van die twee sal vir my mooi werk. Ja, weggooi pakkies, kinders en weggooi pakkies. Kind, hoe cute is dit? Oh, so lief vir klein hondjies. Ja, dis raar. En jy, Hanie? Ek sal definitief vir kinders, want ek kry verskrikkelijk kinders jammer, want ek geloof, ek kind het niks verkeerd gedoen in hierdie leven nie, en baie van hulle verdien nie om daar te wees waar hulle is nie, of om so zwaar te kry om party ander rarig nie kost te heen nie, en jy, so my eerste ding sal definitief letterlik rarig kinders wees, en ou mense, want ou mense is... Och jylle, dit is baie, ek het self een oma wat baie zwaar kry, maar soos sy, my keer nie, sy is maar net oud, en dit is rarig baie, en my opa, my oma ook, so dit is ou mense en kinders, ook dieren, maar ek sal eers na die kinders toe gaan, want kinders is so onskuldig, hulle het absoluut niks verkeerd gedoen nie, so. En ek denk, wat ook altijd my interessant is, en ek sê dit geweldig vir mense ook, dan kla hulle op vliegtuig, oor die babiekie wat hel, en ek sê altijd, maar jy was ook een babiekie, en ek denk, ons was allemaal iewers 'n kind, en jy is gelukkig en bevoorreg as jy een goeie huis gehad het. Ja, precies. En dan het
jy tussenin kan jy verskil maak en ons allemaal gaan oud word. Mm. En ek dink as mens daarin besef, dan besef jy hoekom jy nood is, want jy is ook op pad so en toe. Ja, dink of jy verkeerd loop so, kan jy van die mense wees. Dit is, as ek vandaan nou kinders moet hee, ek moet dink aan die toekomst, so, jy moet probeer om, ach jy sê, kinders is net so onskuldig vir my, so, is baie erg. Ja. Mm. Hoor jy maar baie, dankie dat julle deel is van die dag. Dankie vir julle. Ons kan ek eindelijk dankie sê, want jy is deel van die dag. Dankie dat ons deel is van die dag, bedoel ek. Dankie dat ons kan deel wees vir die dag, julle. Heidi, sterk met die album, Frans Stelle, al die toere. Dankie, ek waardeer het.